Okay, we are at Sondela today and we are going to do a father-son What's your name? brother race. It's three of us joining together. Lucas is hierso met sy eerste Trailseeker. Ons het vir Jacques hierso. Ons gaan 'n lekker halfmarathon vandag doen. So it's 20 k's on the dirt road and it's a lovely, lovely sunny, little bit cloudy, but it's perfect weather for cycling today and I hope you guys enjoy it. Lucas, is jy reg vir die storie, chum? Ja. Jy reg vir hom? Gee hom gas gee. Okay, gee hom jou alles, né? Jacques, is jy reg vir hom? Nee, dit gaan wees. 'n Moeilike dag wees, ons gaan dit doen. Ons gaan dit doen. Ons gaan dit doen. Lucas se eerste 20 km vandag. So ons is baie opgewonde om dit saam met hom te doen. We have 30 seconds to go. 30 seconds, Lucas. Ek dink ons het weer 30 sekondes op die klok. Is jy reg vir hom? 30 seconds. Are you ready? Is jy reg, Lucas? Yes! Seconds. Go, Lucky! Enjoy, enjoy, enjoy. Good going, big brother. Lekker all the omas and the opas. We see you, we see you. Big sister, hey? Enjoy yourself. Who's your oupa? Who's your You oupa? got an oupa. Are you even old enough to ride? ID Kyk gaan Nookie, let's go, let's go. Sy shop. Okay, Lucky, nou moet jy jou spoed ry, chom. Wat ook al vir jou gemaklik voel, Sena. Net lekker hard trap. Papa's agter jou, hoor. Trek nie jou handlebar oop. Ry net. Lekker dag vandag. Ah, so 'n lieflike dag buite. So 'n lekker dag. Bietjie bewolk, maar is perfek vir die hitte. Nou en dan kry ons bietjie skade weer uit die lug uit. Sy Lukas, vat drie plekke gou hier voor. Vat drie plekke. Make a move, make a move. Wees strategies. Wag eers vir die draai. Okay, nou is jou gap. Nou is jou gap. Yes! Miau. Yes, go Luke, go hoor. Hey. Hy ooms raak kwaad, jy ry vir hulle weg. Okay, rustig Jom, ons pace nog onsself, né? Ons pace nog. Kyk vir die kamera oom hier links, hy wil jou mooi wit tande sien. Mooi seun, mooi. Yes. Yes, single track tyd, papi. You can like to observe that we are participating in a mountainous riding cycle race with my handsome son and my brother. Lucas is lus vir 'n move. Hy het gesê hy's genoeg in die stof hier gewees. Let's go. Hy sê hy wil 'n move maak en hy het baie skoon klinies. Kon nie beter nie. Goeie gap gevat, perfekte tyd. Net so voor die single track. Goed gelees, Lucas. Ons het voor die slow coaches ingekom. Net voordat ons gaan sukkel om verby te vat. It's good spotting. Okay, Lukie, ons is al 5 km in. Ja. So ons het al 'n kwart gedoen. Ons is 25% in. Sien jy moet stadiger ry, want anders gaan ons dag te vinnig verbygaan. Hæ? Nee, Lukas is stil. Hy konsentreer nou. 5 kilos. 5 kilos is rof vir hom. Is gewoonlik halfpad deur 'n resies, maar nou is hy net 'n kwart. So ons gaan bietjie sy fiksheid strek vandag. Sy fiksheid bietjie toets. Hallo julle. Daai mense maak gou pandjie reg. Is reg, Lux, ry mooi. Sharp, ou, sharp, sharp, sharp. Vir ons 'n bietjie terug, hierdie man hier voor my, my boetie is Jacques. Hy's my groot boetie, maar hy's jonger as ek. Hy's net groot want hy's vet. Hy oefen nie baie nie. Hy's 'n bietjie slap. So ons probeer hom te motiveer om bietjie aktief te raak, maar luister, hier is hierdie vir bike maintenance boys. Toe ek gisteraand by sy huis aankom, ons drink 'n teetjie, gaan aan. Ek sien hy verdwyn, toe gaan was hy en Lukas sy fiets seker gisteraand. Hoe laat was dit, Jacques? 5:30, 7, 6 uur. 7 uur. Toe besluit hy moet gou sy fiets was. En terwyl hy sy fiets was, toe besef hy, "Hey boys, ek het 'n pap voorwiel." En hy het nie tubes in nie. Hy ry tubeless. So toe bied dit gelukkig, maar nou vanoggend toe is die wiel weer pap. En ja, toe moes hy die mechanics kry om hom te help. En sorry, dankie julle hoor. Hey, sy musiekies. In elk geval, toe moes Jacques vanoggend sy fiets invat na die mechanics toe. Want my boetie is die tipe check die tires, check die petrol, shop, let's go. Maar nee, in hierdie geval toe moes die mechanics hom vanoggend 'n bietjie red. So ja, boys and girls, bike maintenance. If you're on a motorbike or a mountain bike. Sien die ou agter my wat so baie praat. Ja, ek weet hy is hier agter my ook. Hy kan nie sy bek hou nie. Bike maintenance, né, Jacques? So, ons gunsteling tyd van die dag. Ek wil sien. Ek wil sien. Nee, jy's hier. Jy's hier. Ek haal my hoed af vir jou. Okay, water break. Sê. Lekker tunes. High five. Hier is ons nou. High five hierdie kant. Wie bel my nou? Oh, sorry. Hey, Lansie. Hallo. Dit is goed. Yeah. Sorry if you can hear me. Please phone later. I'm busy cycling. Okay, bye. Okay, let's go. Voor nog mense ons verbyvat. Is dit goed, Lux? Voel jy? Goed. Let's hit it. Het jy water gedrink? Yes. Lucas is gerefuel. Hey, Jacques pop 'n wheelie. Al het er vir hom kry, hy het van die begin af reg geleer hoe sy zones werk. Ek dink is 'n bietjie meer effektief om hom te leer. Ja, het gaan nie regtig oor jou spoed nie, het gaan oor jou effort. En ek wil hom van vroeg af leer as sy heart rate spike, hoe om hom weer af te bring. En eintlik hoe om dit heeltemal te verhoed, veral vroeg in 'n resies. Dis my ding met die draf, my heart rate spike in die begin. Maar ek gaan nie vinnig nie, dis net adrenalien. Ja, maar die geheim is om daai spike of te verhoed of net weer terug af te bring so vinnig moontlik. Sodat jy nie die oppe en affe het nie. Jy wil eintlik soms so konstant as moontlik probeer hou. Lekker eyster! Also, family photo. Hey, ons is klaar by die waterpunt, Lukas. Kom, trek hier links af by papa. Dis die eerste keer in baie lang tyd dat ek hierdie eintlik so geniet. Watertafel. Ja, waterpunt. Lukas, hoe voel jy? Voel jy nog sterk? Ja. Is jy reg om te gaan? Okay. Ons het lekker ontbyt geëet. Ons is 7.1 kilos in. Ons is nog 13 om te gaan. Let's go. Ek volg jou, Sena. Lead the way. Kom eens. Ja. Ek weet nie weer wat jy broek. Next level. Ek het ook 'n chicken nugget gekap. Ek het 'n minsballetjie gekap. Ek gaan Ek het nie 'n aartappel gekap nie, maar ek het wel twee dadeltjies gekap. So jammer wie nie kry nie. Oh, dit is lekker. Ja, hy's my favourite. Ek het amper sommer daar gebly. Ja, ek weet nie hoekom Lukas so haastig is nie. Ja, hy moe. Okay, Lukas, vat verby, dan gaan jy links, hoor, laat die mense verby kan kom. It's Saturday, Sunday, what? What? Sy Lukas vat net weer verby en ek moet net weer opvang. Ja, hey, hier kom Lukas, hy maak nog 'n move. Wie nodig Red Bull? Ja, sit dit op Lukas se slips. Lukas is lus vir race snake pace. Lus om vinnig te ry vandag. Yes, lyk sterk, lyk sterk. Yes. Hou nog 'n bietjie terug, Lukie, onthou ons is nou eers halfpad, hoor. Hoe voel jy? Lyk sterk. Voel jy sterk? Yes, ek like it. So I'm getting some good MP training in here, stretching the legs before we leave home on Wednesday. Getting ready to take on the Drakensberg. But first we take on Sondela Nature Reserve, and it's a good day out. Oh, Lukas, rustig, rustig chom, rustig chom. Gaan sommer in die lang gras verby. Sorry, we ons maak of ons mal is en ry oor alles. Sy. Ready, set, forward. Hier is die wild track section. Hier is waar jy Let's go. Hier is vir die Strava. Hier is vir die Strava. Ja, is soos 'n racing section, 'n sprint section. Mooi Lux, jy lyk sterk, jy lyk sterk. Kom Lux. Ek het dit gehoor. Ek gaan nou val. Jy gaan nie nou val nie. Okay Lux, laaste 5 kilos, Sena. Laaste 5, oppas, kyk voor jou. Hier's 'n seentjie wat dwars draai. Kyk na die verkeer, is bietjie van 'n ramp. Hutjeba. Sand op linkerkant. Gaan regs, yes. Dankie, mooi Sena, well done. Oh, hey. I was close. Ja, gaan na, as jy sukkel, gaan na 'n ligter rad toe. Gooi mielies. Net betyds. So, check of hy laaitie gou okay is. Hy het gesê hy kom. So hy's fine. Ek dog ons het een waterpunt. Dis maar gestop het vir die battery. Ek gestop vir 'n sweet looks. Ja. Okay. Mooi, Lucas. Yes. Lyk sterk, seun. Breakfast run nommer 2. Hopelik is daar nog lekker dadelvingers vir ons. Hæ? Ek kan jou doen so goed. Hy staan. Yes. Ek wil jou power uitbring. Let's go. Kyk daar. Wat is dit jou? Ja, hy het. Laaste trek, Luc. 2 kilos, 2,5 kilos. Lekker chicken nuggets. Wat is jou gunsteling by die stop? Die Coke? Hæ? Weet jy nie? Gaan sien daar. Lux maak 'n paas hier so in die lang gras. Gaan net in die lang gras, Lux. Yes, dankie, ek kom verby. Yes, dankie julle. Sorry. Dankie seun, hoor. Mooi Lux, nou stoot jy 2 kilos minder as 2 om te gaan. Hou net so Lux, hou net so. Dis goeie effort. As ons deur die hekkie hier voor is, het ons letterlik net die karre en dan is ons klaar. Yes. Thanks. Okay, Lukie. Ek sien die einde. Ek sien die einde, Lux. Nou, hierso Lukas is waar ons alles gee. Dankie, amper klaar. Hierdie is waar ons alles gee. Hierdie is waarvoor ons hard geoefen het. Lukas die champ wat gaan sterk klaar maak. Kom Luke, kyk of hierdie ou verby kan vat. Kom. Vat gou hierdie man hierso, een laaste een voor die einde. Yes. Yes. Let's go Luke, yes, vat hom. Yes. Jy weet dit, jy is gebore met dit. Hey, klein Enslin. Ek sien net tande toe ek daar verby hom ry. Lekker stowwerige tande. Daar is hy, ons amper daar. Let's go, alles, maak weer, Luke, maak weer. Kom coach, praat met jou atleet. Let's go. Go, go, go. Amper daar, eerste 20 minute. Let's go, amper daar. Kom Lux. Laaste bietjie chom, Jy doen so goed, papa is so trots op jou. Ek is so trots op jou, groot seun. Jou eerste 20 kilos in die sakkie. Let's go, laaste bietjie Lukas. Kom. Laaste bietjie. Kom, gee nou vir hom alles wat hy oor het. Yes. Let's go. Let's go. Kom, alles wat jy oor het, Lux. Let's go, let's go, let's go. Go, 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 Lucas. Go, Lucas. Go, Lucas, net verby die merkers. Hard, hard, druk, druk, druk. Let's go, let's go. Yeah! Woo! Woo! Mooi, Lux. Woo! Yes! Big smiles. They've done it here today and they've done it together. Hi. Well done. Enjoy the rest of your Saturday. You deserve big kudos. Kudos from your family, your friends, and most importantly, on Strava, where it all counts. Mooi, Lux. That's awesome, seun. Well done. Well done. Have a look at your sporting heroes, Sarah Marie, Jamie Talone, took out the wins today. The race village. I'm sure they Just for the last checkpoint. Lekker. Sharp, Lucas. Okay, ons gaan vas. I think when they came through, they took it over. Okay. Hoe voel dit, Lux? Geef vir ons 'n bietjie commentary. So, was hier resies vir jou gewees, Lucas? Big smiles and a fist bump. Baie lekker. Go grab Was dit yourself was dit taaf geweest? discounted Jack Black Lager. You deserve it. Ice cold and refreshing. Laat ek 40 Also, don't forget all the riders crossing the finish line. Go grab yourselves your well-deserved, well-earned finishing medal. Take your